agter jou, langs jou, as jy opkyk, sê jy meer baie welkom. En almal dat draai nou, sê vir iemand langs jou, voor jou, agter jou, ek is bly jy's hier. Ek weer is vakansie, baie van ons mense is nie hier nie, maar jy is hier, so ek weet baie is nog bietjie met vakansie en so, maar julle sal nie glo nie. Hierdie laaste, ek beloof vir julle, julle kan nou rus, dis die laaste Sondag in die jaar, al die Sondag vir die rest van die jaar gee ek julle af. So julle kan weet, hierdie Sondag, die laaste een hierdie jaar Sondagmorgen wat julle kerk toe kom, okay? Okay, en julle is vry om die rest van hierdie jaar se Sondag kan julle gaan rus. Okay, sorg net julle volgende jaar terug is by Sondag. Dan vat wat jy. Prys die Here, baie welkom elkeen van julle vanmôre, ons inluisteraars. Dis nie klank nie. Pastoorsin is af. Is my mikrofoon af? Kom ons kyk gou. Daar sy. As dit klink beter, Johnny, daar sy. So, nou het julle gehoor wat ek gesê het, ek sal dit weer herhaal. So, dis die laaste Sondag hierdie jaar wat julle kerk toe kom. Volgende jaar kan julle weer Sondag kerk kom. Okay, baie welkom elkeen van julle. Mag die Here u baie ryklik seën. Ons gaan lieflik kerk hou vanoggend. Ons gaan nog 'n inseëndiens hou, ons gaan 'n doopdiens hou. So ons gaan lekker kerk hou. Ek sê weer eens, baie van ons mense is nog met vakansie, maar ons bid dat die Here hulle veilig terugbring. Elkeen baie welkom vanmôre. Mag die Here u seën. Ons moet dan soos die daar van Pietersburg dat hier ingetrek. Jy weet as jy reg gered is, soek jy die kerk. As jy nie lekker is nie, soek die kerk jou. Baie welkom julle sien daarso. Baie welkom julle en die ou maatjie ook. Welkom daar van Pietersburg af hier ingetrek. Nou julle moet net tuis voel, hoor. Hulle moet so tuis voel om so hier bly. Prys die Here. Kom ons bid net saam. Hemelse Vader, baie dankie vir 'n mooi, kosbare, lieflike, wonderlike God gegeewe voorreg wat ons het vanoggend om saam te kan wees in die huis van die Here. Bid u mooiste, rykste, lieflikste seën af oor ons diens vanmôre. Here, dat u kosbare hand sig oor ons uitgestrek sal wees, u seënende hand, u voorsienende hand, u ondernemende hand. Here, ons bid vir ons mense wat weg is, wat nie hier is nie, wat 'n bietjie weg is, bid dat u ons sal beskerm, behoed, bewaar en veilig sal terugbring. Here, maar ons wil bid dat hierdie diens vanmôre 'n seën sal wees, ook vir ons inluisteraars, Here, waar hulle ook al mag wees, Here Jesus, in Nieu-Seeland, oral, bid Here dat u seën ook oor hulle sal wees, ag Here, in die Kaap, oral, net waar hulle ingeskakel is, saam met ons vanmôre sal ek sê, waarlik ons is ingeskakel en ons wil drink uit die fontein van lewe. Kom en bereik die goddelike doel, seën ons sange, ons musiek, dankie vir ons musiekdepartement, Here, eer en prys en lof kom u toe om Jesus wille. Amen. Kom ons sing heerlik saam. Well, my seal is play up for mountains and snow white. Let the heroes again right now. It's a great song of your fear. The songs on yes, no way. Lord, your river and the evil will
is so bly U is hier vanmôre. Mag die Here U baie seën. Linda, julle kinders daar van Pretoria af, my kind bly julle is hier vanmôre. Mag die Here julle baie ryklik seën. Ek wil vanmôre vir U sê, dat terwyl ons daai ou koortjie sing, Sweet Over My Soul, begeer ek vanmôre, Here, dat die Gees van die Here oor ons sal waai. Daar's 'n ou mooi koortjie mos wat sê, laat hy waai oor my, laat die Gees van God nou waai oor my. Vanmôre wil ek sê, kind van God, jy is so kosbaar vir die Here. Ek wil vir U sê, die jaar het gekom, die jaar het gegaan, die einde van die jaar het aangebreek. En daar's 'n ou liedjie. Ek dink dit is, ek weet nie wie dit gesing, hy sê, when I've gone the last mile of the way, I will rest at the close of the day. When I've gone the last mile of the way. Die jaar het gekom, die jaar het gegaan. Ek kyk en ek sien verlede jaar, waar ek in die boodskap uitgesaai het, reg deur die wêreld en baie duisende mense, reg deur die wêreld. En in die boodskap wat ek uitgesaai het, wat ons weer as die Here so wil, nou as wat aand gaan doen, wil ek vanmôre vir die kind van God sê, terwyl die musiek speel, ons is bevoorreg om kind van God te wees. Ek wil vanmôre vir jou sê, dien die Here terwyl jy kan. Tye kom en tye gaan. En weet jy wat gaan ek en jy aan die einde van die reis vir koning Jesus sê, wat het jy gedoen met daardie siel wat ek jou nie meer toe vertrou het? Ek wil vanmôre mooi met jy praat, jy wat in luisteraar, waar jy ook al mag wees. Pastor François, julle daar van Pretoria wat ingeskakel is. Pastor Strydom, mag die Here julle seën. Waar jy ook geskakel is, Pastor John, julle daar in Nieu-Seeland. Johanna daar by die Weskus. Vanmôre ons in luisteraar sê, saam met ons vanmôre hier. Daar's 'n ou liedjie wat sê, maak jou hart reg met God. Liewe Jesus is die middelaar. Hy sal jou red, as jy maar net wil kom. Ek wil net met vanmôre, ons gaan dit sing vanmôre. Ek wil net jou net vir ons skryf, ek wil net vir ons, laat dit waai oor my, en daarna gaan ons sing, maak jou hart reg met God. Ek wil net met net, kom spaar die mikrofoon my kind, help jou ma. Ek wil net kind van God, is dit die begeerte van jou hart, dat die Gees van God, waar jou op is. Ek wil so sê, familie, broer, suster, vat jou man, vat jou vrou se hand, dan gaan jy saam met my opstaan, en sê, Here, oor ons as familie, dat die Gees van God oor ons waai. Dat die Gees van God oor ons waai. As dit vir jou moontlik is, staan jy saam met my, jy vat die persoon langs jou saam. En sê, Here, dit is die begeerte van my hart vanmôre. Laat die Gees van God waai oor my. Dis reg, stap so weer na die bank toe, dis reg. Daar sê, dankie op die hand, sommer daar by julle, daar sê, vat sommer die hand, vat die hand vanmôre. Vanmôre is dit my begeerte, dat die Gees van God oor jou waai. Oh Lord my God, dankie Here Jesus, so wat ons hande vat vanmôre, is in die gebed van my hart, dat die Gees van God weer ons en jou familie sal vloei, dat die hand van die Here oor jou en jou familie uitgestrek sal wees, dat jy vanmôre sal gesê, waarlik, vanmôre het die Gees van die Here oor ons gewaai. Kom ons sing dit saam, liewe broeder en liewe suster, sing dit saam met my voorsangers. Oh my God. Oh,
dankie staan, steek jou hande uit namens die Here. Dankie vir die liefde, dankie vir die vrede, dankie vir so Heilige Gees, vir u nabyheid. Dankie Heilige Gees vir u teenwoordigheid. Welkom o soete Heilige Gees. Welkom in ons midde vanmôre en laat u goddelike en u wonderlike vrede ons vul in Jesus naam. Prys die Here. Here, u is so kosbaar, so wonderbaar. Dankie Heilige Gees vir u nabyheid. Dankie vir die soete teenwoordigheid vanmôre. Word verheerlik in ons midde en ons eer u baie dankie. Kom ons neem ons sitplekke. Prys die Here. Dan sê Mighty God. Halleluja, dat is ons sal mag. Later aan 'n kootjie sit. My broer en suster, ek wil net vanmôre sê, weet jy wat? Ons is so bevoorreg om die kind van God te wees. So bevoorreg. Weet jy wat? Daar's 'n ou vers wat sê, ken hom in al jou weë, dan sal hy jou baie gelyk maak. Dit is so belangrik om die Here te ken in al jou weë. Jong mensies, Pastoor Akkie wil vanmôre vir julle sê, dien die Here. Dien die Here. Soek die Here en die vrede wat die Here gee, word nog altyd meer. Nou net voor ons boodskap gebring, gaan ek eers maatjie inseën, Rustin versterk, kan mamma dan net hier na vore te bring asseblief. Kom staan nie by my, kom. Kom op jou. Jo, ja, jy moet hier kom staan daar in jou familiekersant. Daar sê, staan jy reg, jy geef my jou hand, ek en jy man, ons manne van mekaar saam. Daar sê, lyk hy nie grand nie, ne? Jo, en jy, my kop is baie skaars, hoor. Kijk, jy is baie voor. My broers is dat die Bybel sê, hulle die kindertjies naam gebring, dat hy hulle kon aanraak. En die disciples sê die wat gebring het, bestraf. Maar toe Jesus dit sien, het hy hulle baie kwalijk geneem en vir hulle sê, laat die kindertjies na my toe kom en verhinder hulle nie. Want aan sulkes behoort die koninkryk van God. Voorwaar ek sê vir julle, elkeen wat die koninkryk van God nie soos 'n kindjie ontvang nie, sal daar nooit ingaan nie. En hy het sy arms om hulle geslaan, sy hande op hulle gelê en hulle geseën. Nou, my broer en suster, as ek vanmôre kyk na hierdie ou maatjie vanmôre, ons wil vanmôre toewy aan die Here. En sien, daar's 'n verskil tussen doop en inseën. Nou vanmôre is u wat inluister, liewe inluisteraar, bevoorreg ook vanmôre om die verskil te sien. Dis waarom ons kindertjies inseën en ons gaan net nou 'n groot doopdiens soek. So daar's 'n verskil tussen inseën en 'n verskil tussen doop. So, wat u sien, by die inseën sê die Bybel hulle kindertjies naam toe gebring. Kindertjies naam toe bring, sodat sy arms om hulle lê, sy hande om hulle lê en hulle geseën. So wat gebeur is, met ander woorde, die ouers bring die kindertjies en die Here seën hulle. As jy groot en verstaan en so, dan kom jy na die Here toe en jy vra die Here om jou te seën wanneer jy die Here volg hierdie doel. Dis 'n stap van gehoorsaamheid. Nou my broer en suster, daarom met die Bybel sê die Bybel, hulle die kindertjies naambring, hy het sy arms om hulle geslaan en hulle sê, kan ek jou optel? Voel swaar as jy gooi. Ja, nee, jy het baie wat gegeet, hoor. Daar sê, jy kan maar na jou was. Daar sê, en sy arms om suster, jy verlos my van 'n beskrukkige groot saak. 'n gewigtige saak. So, wat wil ons sê? My broers en susters, ek wil jy moet vanmôre baie mooi die verskil verstaan. Kindertjies word gebring, groot mense bring hulle self. Deur die Heilige Gees gedryf. So die Heilige Gees bring die groot mens, wanneer jy verstaan, bekeer jou en laat jou doop. Die kindertjies sê in die Bybel, en hulle die kindertjies naam toe gebring, hy het sy arms om hulle gelê en hulle geseën. So die verskil vanmôre tussen inseën en doop is dit so. Baie belangrik, luister mooi. Die inseën bring die ouer die kindertjie wat net vir gelees het in Markus 10 vers 13 tot 16 en hulle kindertjies naam toe gebring. So mamma bring die seentjie naam neer toe, sodat die Here
as 'n seën op hom kan, daarom lê ons hand op hom in die naam van die Here, en die Here seën hom. So ons by die seën van die Here, dat hy sal groot word in die vrese van die Here, en dat die seën van die Here op ons rus, en dat u vanmôre, broers en susters, ek wonder nou net hier mikrofoon, weet wie batterye net lekker is. Kom ons gaan aan. So baie belangrik is dat ons vanmôre moet kyk, die Here, ons bring die seën van die Here, en ons vra die seën van die Here oor hierdie ou maatjie vanmôre. En wanneer ons die seën van die Here oor hom afbid, wil ons vra dat die hand van die Here oor hom uitgestrek sal word. Sy hier oorskakel na hierdie mikrofoon te Johnny, dankie. So baie belangrik is dit, dat ons sal luister en sal doen wat die Here wil hê ons moet doen. So hulle die seentjie gebring, gebring, en ons gaan ons hande op hom lê, en ons vra die seën van die Here oor hom. So my suster, julle moet vanmôre baie mooi weet, die hand van die Here is nie te kort om te help, die oor van die Here is nie te swak nie. Maar luister mooi, daarvoor is 'n groot verantwoordelikheid. As pa en ma en ouers moet ons opvoed in die vrese van die Here. So ons moet hom, luister nou mooi, nie kerk toe stuur nie, vat hom kerk toe, bring hom kerk toe, wees vir hom 'n voorbeeld. Moenie vir hom sê, so maak, en ons maak anders nie. Moenie oor nou mooi, moenie kerk engeltjies en huisduiweltjies word nie. So wat ek by die kerk is, moet ek by die huis wees, want luister mooi, hulle sien dit baie mooi raak. Ek gaan afsluit. Baie jare gelede, toe my man met naam van Kleintjie, ek gelees, hy van hom nie, baie mense ken hom daar, baie jare gelede, en die man se naam het genoem Kleintjie, ek weet nie hoe kom hom Kleintjie genoem of hy klein was nie. En hierdie jong seun het altyd, hy beland in die gevangenis, en hy sê, haat die pa wat God my gegee. En hulle doen 'n onderhoud met hom, sê vir hom, Kleintjie, nou hoekom haat jou pa? Hy sê, toe ek 'n seentjie was, hy sê, dan in die aande, dan steel my pa petrol in die mense kar. Nou ons seer mense sal weet, daai jare het die karre nie sluit proppe gehad op die petrolkar doppe nie, né? En dan in die aande, dan loop hulle rond, dan maak hulle draai, vir sy pa die kannetjies, sy pa maak die koop, sy die petrol maak die kannetjies, vol petrol, hy dra die kannetjies kar toe. Hy sê, maar toe ek groter word, toe ek my pa was ook maar dom. Hy sê, ons het altyd die petrol in die karre gesteel. Hy sê, toe ek groter word, toe steel ek die kar met die petrol. Hy sê, ek sit vandag in die gevangenis, omdat ek 'n kar gesteel het, omdat my pa my geleer het om te steel. Ek haat die pa wat God my gee. Liewe ouers, ek wil vanmôre vir u sê, dis 'n verantwoordelikheid. Julle ouers van kinders, en iemand inluister wat kinders sê, voed hulle op in die vrese van die Here. Moenie dit hulle ooit eendag sal sê, my pa en my ma het my so gelei nie. Vanmôre wil ek sê, Here, dat u vir klein Rustin, daar sê, ek staan so by my, nee, geef my jou hand, daar sê, ek wil u net waar u sit, steek net jou hand uit, na klein Rustin, Hemelse Vader, vanmôre wil ek vir klein Rustin intree en opdra aan u. Here, dat hy sal groot word in die vrese van die Here, dat hy sal groot word met die seën van die Here oor hom uitgestrek. Here, ek wil bid vir hierdie ouers vanmôre. Ek wil bid, Here, dat U hulle sal beskerm, sal bewaar. Here, vir hulle wysheid en insig sal gee, om klein Rustin op te voed in die vrese van die Here. Dat U beskermende, bewaarende hand oor hom sal wees, dat hy sal groot word met die seën van die Here, dat hierdie dag die seën van die Here oor hom sal rus, en dat U hom sal vashou, sal beskerm, sal bewaar, en eendag as hy groot sal kan sê, ek is toegewy in die hand van die Here. Vader, ons vra dit in Jesus naam, en ons dank U daarvoor. Amen. Prys die Here. My maatjie, jy moet nou mooi, dis jou sertifikaatjie, né? Jy moet mooi op berg hoor, wat mamma hom vir jou raam. Ok, die Here seën, daar sy baie dankie. Prys die Here. Daar sy, ons gaan nou, gaan jy nee. Goed, ek gaan vir die woord van die Here. Dankie Johnny, ek kan vir so die skerm sit. Prys die Here. Daar sê,
baie kosbare woord van die Here vanmôre, liewe luisteraars, waar jy ook al mag wees. So, ek gaan nie baie daaraan met u praat nie. Net hierdie wonderlike skrifgedeelte op die skerm kan jy dit saam met my lees. Maar wat ek gaan doen is, kom ek lees vir u van die 9de versie en dan gaan u die 12de versie saam met daar kyk. Ek lees so dan vir u van die 9de versie. Toe het Samuel 'n suiglam geneem en dit as 'n offer in sy geheel aan die Here geoffer. Ek wil net vir 'n oomblik daar is dit. Hy het nie net 'n stuk van die lam geoffer nie. Hy het die hele lam geoffer. Vanmôre wil ek vir u sê, ons moet die Here nie gedeeltelik dien nie. Ons moet hom in gees en in waarheid en alles met alles wat binne ons is die Here dien. Nie net Sondag nie. Nie net een keer 'n week nie. Nie net by praktyk geleenthede nie. Ek wil vanmôre vir u sê, in geheel en al van die môre tot die aand, van môres vroeg tot s'avonds laat. Wanneer ek slaap, wanneer ek weet, moet ek weet ek is in die hand van die Here, ek is kind van God en ek wil die Here in my geheel en al dien. Ek wil vanmôre vir u sê, nie net Sondag nie. Ek wil u sê die week, oral waar ek beweeg, wil ek weet ek is kind van God en ek moet kan uitroep en sê, die Here wat ek dien, hy is so wonderbaar. Prys sy wonderlike naam. En hoor nou mooi. Samuel het die Here aangeroep vir Israel en die Here het hom verhoor. Want onderwys Samuel die brandoffer bring en die Filistyne nader om teen Israel te veg, het die Here dit die dag met 'n groot geluid laat donder oor die Filistyne en hy het hulle in verwarring gebring sodat hulle verslaan is voor Israel. En die manskappe van Israel het uit Mispa uitgetrek en die Filistyne agtervolg en hulle verslaan tot onderkant Bet-kar. Nou die 12de versie. Toe het Samuel 'n klip geneem en dit opgerig tussen Mispa en Sen en dit Ebenezer genoem en gesê, tot hiertoe het die Here ons gehelp. Lees dit weer saam met my. Toe het Samuel 'n klip geneem en dit opgerig tussen Mispa en Sen en dit Ebenezer genoem en gesê, tot hiertoe het die Here ons gehelp. Vat jou vrou, jou man se hand en sê, my man, my vrou, tot hiertoe het die Here ons gehelp. Tot hiertoe, Ruben, het die Here jou gehelp. Tot hiertoe het die Here jou in my deurgedra. Ek sê die jaar het gekom, die jaar het gegaan, maar ek kan uitroep vanmôre en sê, tot hiertoe het die Here ons gehelp. Die 20 jaar wat ons hier is, in die 40 jaar wat ek vir die Here werk, kan ek uitroep en sê, tot hiertoe het die Here ons gehelp, op berge en in dale en overal was hy gewees. Ek sê, hy is nog steeds die uithelper, hy is nog steeds die God wat jou help. Tot hiertoe het die Here ons gehelp. Vanmôre wil ek sê, dat het tyd geword dat ons weer moet uitroep en sê, tot hiertoe het die Here gehelp, tot hiertoe het die Here voorsien, tot hiertoe het die Here geonderneem. Ek wil vanmôre vir my broer en suster sê, hy is nog steeds dieselfde gister, vandag en tot in ewigheid. Hy help nog, hy voorsien nog, hy dra nog deur, hy breek nog bande, hy genees nog. Ek wil uitroep vanmôre en sê, die Here wat ons dien, hy is so wonderbaar. Die Here help nog. Die Here dra het nog. My broers het 'n paar jare gelede, het ons hierdie klip hier voorgesit. En ek wil vanmôre vir julle sê, tot vandag toe onthou ek, baie jare gelede, het ons hierdie boodskap hierso gebring en gesê, tot hiertoe het die Here ons gehelp. Tot hiertoe het die Here voorsien. Tot hiertoe het die Here geonderneem. Vanmôre wil ek sê, hy onderneem nog. Die Here voorsien nog. En luister nou mooi. Die Here help nog. Wat is jou situasie by die werk, by die huis, finansiëel, geestelik, liggaamlik? Ek wil vanmôre sê, hoor nou mooi, die Here is nog in beheer van omstandighede. Pastoor, maar kyk jy nie nuus nie? Ek sê, ja, kyk nuus, maar laat jy nie vrees bevange nie. Ek sê, met my God spring ek oor 'n muur, met my God loop ek 'n bendestorm. Ek wil vanmôre sê, kry julle oë af van hierdie dinge, want weet jy wat, dis negatief en dis swaar. Ek weet nie wat gaan van ons word nie. Pastoor, dit is verskriklik. Pastoor, jy moet net kyk, ek dink die ergste, hoor, weet julle wat se pessimis?
Daar's te veel pessimiste. Hulle verwag die ergste. En as dit nie gebeur nie, beskou hulle dit as onheilspellend. Pastor Ernst van Rooyen het dit baie gesê. Hy sê, 'n pessimist verwag altyd die ergste. Ek wil vir julle sê, luister mooi, ek weet nie mooi nie, maar ek dink, luister, julle moet net sien, en dan kyk mense, en dan hoor hulle, en dan word die negatiefste goed gesê, negatief in alle opsigte, maar ek wil vanmôre vir julle sê, met ons God spring ons oor 'n muur, met ons God loop ons 'n bendestorm, en die Here sê, ek sal jou nie begewe, en ek sal jou nie verlaat nie. Ek sê, as jy dit glo, kom ons gee 'n lofoffer in die huis van die Here vanmôre. Sê, my God sal my deurdra, my God sal my help, hy sal voorsien, hy sal onderneem, halleluja. Ek wil sê, ek wil dans voor die Here, ek wil huppel as ek loop, want my God is in my Here, halleluja. Ek kan nie twyfel wat God kan doen nie, wat hy doen vir ander, kan hy doen vir my, kan hy doen vir ons. Ek sê vanmôre, ons gaan nie onder nie, ons gaan opprys sy naam. Halleluja! Liewe inluisteraar, jy mag verdraag. Ek sal nie deur die kamera spring dan aan jou kant doen nie. Ek wil net vanmôre sê, hy leef, en omdat hy leef, sien ek kans vanmôre. My Jesus kan alles doen. Pastoor, hoe gaan dit? Ag, jy weet my ou broer, ek wil vir jou sê, ek kan nie kla nie. Dan kla jy omdat jy nie kan kla. Ag, ek kan nie kla nie, sies toch. Nou waaroor wil jy kla? Vanmôre wil ek vir jou sê, dat het tyd geword om te sê, tot hiertoe het die Here ons gehelp. As dit nie vir hom was nie, waar sou jy gewees het? Ek wil vir jou sê, hy gaan jou nooit alleen los nie, hy gaan jou nooit alleen lastry nie. Ek wil vanmôre vir jou sê, ek het 'n boodskap vir iemand in hierdie plek, of iemand wat inluister vanmôre, waar jy ook al mag wees. Ek wil vanmôre vir jou sê, skep moed vanmôre sê, as die Here my kon help tot hiertoe, gaan hy my môre ook help. As hy my kon gedra tot hiertoe, gaan hy my môre ook dra. As hy voorsien het tot hiertoe, gaan hy ook voorsien. In 20 jaar het die Here hierdie gemeente gedra. Amen, dat dankie om Jan. Amen. In 20 jaar wat ons hier is, net oor die 20 jaar, kan ons terugkyk en sê, wat hier was en wat hier is tot hiertoe die Here ons gehelp. Oh, ek wil dan die Adibert sê vanmôre, baie dankie. Daai ou gryskopmoeder het so baie vir ons gebid ons hier gekom het. Ons daar ou orgeltjie, die gehad so klein orgeltjie, wat ons geleer het om mee te gespeel het in die begin. Was nie musiekinstrumente nie, hier was net nie. Dan die Adi ons waardeer tot vanmôre toe, dat ons hier gekom het, die ou moeder, ons bemoediger sê, the best is still to come. Vanmôre kyk ek terug en ek sê, Here, baie dankie. Tot hiertoe het die Here hierdie gemeente geseën, gedra, voorsien, geonderneem, en ek wil vanmôre weer sê, al die lof en al die eer en al die dank om die Here toe. Ek sê dieselfde Here God wat jou gedra dat jy vanmôre hier is, gaan jou môre dra, hy gaan jou oormôre dra, hy gaan voorsien, hy gaan onderneem. Ek weet nie wat die volgende jaar gaan doen nie, maar een ding weet ek, halleluja, hy is bestaan om jou en my deur te dra. Prys die Here. Ek moet weer kalm bly. Ek sal maar nooit probeer kalm bly. Liewe broer en suster, hoor vanmôre, julle moet geloof hê. Julle moet sterk staan, want julle weet nie wat môre inhou nie. Môre mag dit dalk 'n ernstige dag wees. Geliefdes, julle moet sterk staan. Nee, ek sal nie so opbreek nie, verdra my dan maar. Halleluja, ek wil vanmôre sê, ek wil dans voor die Here, ek wil huppel as ek loop, want ek weet vanmôre, tot hiertoe het hy my gedra, tot hiertoe het hy my geseën, tot hiertoe het hy voorsien, prys sy wonderlike naam. Nou hoor nou mooi, hulle sê, pastoor, dis effe daar net so oud soos broer Jan de Beer. Nou so 18 dae as ek net so oud soos hy. Ou Jan was soos net 71, nee. Dit is nog ver van 100 af. Ja,
As ek op Jan se 90 is hier, dan groet ons julle. As ons nie hier die dag is julle aan die ander kant. Maar een ding is seker, elke dag draai ons vanmôre wil vir die kinders van die Here sê, kry klaar om teen die storms van hierdie lewe vas te kyk. Hulle gaan jou siek maak, hulle gaan jou oud maak, hulle gaan jou moedeloos maak, hulle gaan jou negatief maak. Vanmôre wil ek vir jou sê, begin te sê, my God is groter as my probleme. Raak iemand langs jou aan en sê vir hom, God, my God is groot, en so magtig. Hy gaan voorsien, hy gaan onderneem. Ek wil vir u sê, as hy in staat was, dan die systeem nie saam met my. As hy in staat was om my te dra tot hiertoe, gaan hy my mos môre ook dra. Ek gaan my môre ook dra. Luister mooi, die skrifgie sê so mooi, tot hiertoe het die Here ons gehelp. Vanmôre kyk ek en sê, ek het vanmôre vir jou 'n boodskap. Jy moet vanmôre hierdie boodskap uitdoen. As jy voel jy is moedeloos en jy voel, luister mooi, daar's probleme en storms en alles, dan sê jy tot hiertoe die Here ons gehelp. Ek wil klaarmaak. Luister wat sê daai gemeente, ek wil hy versie weer vir julle lees. Toe het Samuel, hoor nou mooi, hy het 'n klip geneem baie jare terug. Toe bring ons hierdie klip wat hier staan. Het ons hierdie klip gebring. Toe sê ons, Here, ek wonder maar, wil jy net ons daai skrifgie gou kry, daar in Josua 24, ek dink Josua 24, kry gou vir ons daar so, net lees ook gou vir ons daar, Josua 24, ek dink is vers 25, 26 en 27, kry gou vir ons daar so, kry die mikrofoon daar, luister mooi, daai jare, toe sê ons, Here, luister mooi, dis nie maklik, as jy jou antwoord 20 jaar terug en jy antwoord die volgende sê, is jy die pastoor? Sê ja, jy skuld my geld. Antwoord die volgende, is jy die nuwe pastoor? Ja, jy skuld ons geld. Ek het aan 'n bank gewees om foon te antwoord, want is vir die munisipaliteit en is die mande en is vir dit en die kerk staan toe. En weet jy wat, en iemand kom by my te sê, pastoor, jy het nie die skuld gemaak nie, los dit. Ek sê, bestraf jou sommer net hier. Hierdie mat, daai matte, dis nou nieuwe matte, daai jasman. Hierdie matte het iemand ingesit en by iemand skuld gemaak. Ek ry na die persoon toe. Ek sê vir die Indiër, ek sê meneer, ek sê, kan jou alles betaal. Wees net geduldig met my. Gaan jou alles betaal. Hy sê, ek gee toe sommer 'n bedrag afslag ook. Ek het elke sent betaal. Wat vanmôre vir jou sê is, tot hiertoe het die Here hierdie gemeente geseën. Van 200 000 rand skuld wat hierdie gemeente gehad het, 20 jaar terug. Nie pastorie nie banke hier nie, niks nie, bome het nie om die kerk gestaan, niks om die erwe leeg die kant oorkant. 20 jaar terug, 200 000 rand skuld. Vandag wil ek sê, tot hiertoe het die Here hierdie gemeente gehelp met 15 miljoen rand se bates en geen skuld nie. Amen, dankie. Amen, al die eer tot hiertoe. Ek meen, ons die pastorie oorkant gebou, ons die pastorie langs gebou, die woordstaat waar die saal gebou, het alles tot hiertoe het die Here, die BPK, alles ras geseën, en al die lof en al die eer kom die Here toe. Ek sê tot hiertoe het die Here ons neem, en ek kan nie onthou wat jaar nie, gee vir ons daai skrif lees gou vir ons daar so, my vrou lees om gou vir ons daar. Nou, die mikrofoon aansit daar so. Daar was eintlik gestaan in Josua 24 vers 15, maar die persoon het ons verkeerd verstaan. Daai diens het gegaan spesifiek daai oggend oor, maar ek in my huis, ons sal die Here dien. Maar daai skrifgedeelte wat ek daar neergesit het, lees hierso van vers 24 af. Daarop sê die volk aan Josua, ons sal die Here ons God dien en na sy stem luister. En op die dag het Josua met die volk 'n verbond gesluit en vir hulle 'n insetting en 'n reg vasgestel in Sichem. En Josua het hierdie woorde
in die wetboek van God geskrywe en 'n groot klip geneem en die daar opgerig onder die eikeboom wat hy die heilige plek van die Here is. Vers 27, toe sê Josua aan die hele volk, kyk, hierdie klip sal 'n getuie wees, teen ons wees, want hy het al die woorde van die Here gehoor, wat hy met ons gespreek het, en hy sal 'n getuie teen julle wees, sodat julle God nie verloor nie. Baie dankie. Kyk mooi. Ons het hierdie klip baie jaar, seker 15, 16 jaar terug opgerig. Dan kan die datum, ja, 2006. 22 Januarie 2006. 2020 Januarie 2006 het ons gesê, Here, tot hiertoe het U ons gehelp. En vanmôre wil ek dit weer 'n getuie uitroep. Tot hiertoe, wat is dit weer? Nog 14 jaar later, tot hiertoe het die Here ons gehelp. Tot hiertoe die Here ons gedra. Tot hiertoe die Here voorsien. Tot hiertoe die Here geonderneem. Geloof sy die naam van die Here. Ek sê my broer en suster, kan jy vanmôre begin en sê, tot hiertoe die Here my gehelp, tot hiertoe die Here voorsien, tot hiertoe die Here geonderneem, liewe inluisteraar. Ek wil vir hê, jy moet vanmôre begin sê, dankie Here, U dra nog deur, U voorsien nog, U onderneem nog, U antwoord nog. Ek sluit af om vir u te sê, met die gedeelte in 1 Samuel 7 vers 12, tot hiertoe het die Here die PPK Lighuis en Elistras geseën, gevoorsien, geonderneem, tot hiertoe die Here ons geseën. Ek wil vir u sê, deur die storms het hy ons deurgedra, deur die operasies het hy ons deurgedra, deur die ongelukke terwyl ons onder hy geweldige ongeluk was, het hy ons deurgedra. Ek sê vanmôre, ons dien 'n groot God wat nog deurdra. Ons dien 'n deurdra Here, ons dien 'n voorsienings Here, ons dien 'n Here wat voorsien om die kosbare lofoffer in die huis van die Here. Staan saam met my vrou oomlik, dan sê Here, en kom ek dan ons begin speel, al die lof en al die eer en al die dank kom die Here toe, want tot hiertoe het die Here ons gehelp. Hierdie klip is 'n getuie, tot hiertoe, in 2006 het ons hierdie klip hier neergesit. Vanmôre wil ek vir u sê, dis jare later, is dit 14 jaar later se reg is, wil ek vanmôre vir u sê, tot hiertoe die Here ons nog steeds gedra, en al die lof en al die eer kom die Here toe, prys sy wonderlike naam. As jy vanmôre sê, Here, ek het al begin twyfel, ek het al voel ek kan nie meer nie, ek het al voel dit is my te veel geword, maar Here, ek wil vanmôre uitroep, nogtans, tot hiertoe het U my gehelp. As jy vanmôre 'n behoefte het, as jy vanmôre wil sê, Here, ek het nodig dat U my deurdra, ek het nodig dat U my voorsien, ek het nodig dat U my help, wil ek hê, moet vanmôre saam met hierdie ou koortjie sing, dan gaan ek saam met jou bid, prys die Here. All the love and all the ear glory to. All the love and all the ear glory to. He is God, through the water, hallelujah, praise the God. All the love and all the
hartekenner is, en U wat die niere proewer is, Here, U wat elke hartsbegeerte, elke verlange ken, maar Here, ons wil vanmôre eers sê, dankie tot hiertoe het U ons gehelp. Here, ek bid dat U elke hand sal vat, Here, elke liggaam, elke siel, Here, elke gesin, elke familie, vanmôre sal omvou met U kosbare liefde. Here, sal versterk, sal vertroos, sal onderneem, sodat net U dit kan doen. Ek bid 'n ryke seën dan, Here, oor elkeen wat luister vanmôre, elkeen wat sê, Here, ek het nodig dat die Here voorsien. Ek wil bid, Here, ek voel iewers 'n luisteraar wat gesê het, Here, ons kan nie meer nie, maar ek wil vanmôre bid, Here, dat U vir daardie familie, daai huisgesin sal ingryp vanmôre, Here, dat U kalmte, rustigheid sal gee. Ek bid, Here, dat U die vensters van die hemel oor hulle sal oopmaak, finansiëel besonderlik sal seën, en hulle vanmôre sal sê, vanmôre het die Here gehoor, geantwoord, voorsien, geonderneem. Ek bid vir elke huisgesin vanmôre, Here, dat U sal voorsien in elke behoefte, en dat U grote naam verheerlik word sal uitroep, tot hiertoe die Here ons help. Van hier af gaan die Here ons help. Ons eer en dankie daarvoor, om Jesus wille. Amen. Baie dankie, U neem U sitplek. Daar sê Marlie, ek wil nie met my kom staan. Prys die naam van die Here. Halleluja. My broer en suster, die Bybel sê in Markus 16 vers 16, hy wat glo en hom laat doop, sal gered word. Nou kom ons by die verskil van net nou sy inseën, as ek vir daai seentjie sê, en nog kleiner ook, glo, wat glo hy, wat weet hy, dat die Jesus red en genees en verlos en breek bande. Vanmôre wil ek vir jou sê, die Heiland leef nog, prys sy naam, die Heer vergeef nog, luister mooi. Vanmôre kan ek sê, vir Marie, glo jy? En sy sê ja. Ek sê, weet jy wat behels die doop? Ja. So, wat wil ek vanmôre vir u sê? Die Bybel sê vir hom wat glo, met ander hom, hy sê, by ander, hy sê, bekeer jou en laat jou doop en jy sal gered word. Met ander woorde, wat gebeur, wat is die verskil tussen inseën en doop? As ek vir daai ou seentjie sê, jy bekeer, waarvan moet jy bekeer? Weet hy wat? Hy weet nie, as ek sê bekeer jy, wat verstaan hy? Want die Bybel sê, bekeer jou, met ander die bekering moet voor die doop kom. Bekeer jou en laat jou doop en jy sal gered word. Hy wat glo en hom laat doop, sal gered word, hy nie glo, die sal veroordeel word. So met ander woorde, nou vra ek net, iewerste is daar 'n klemverskywing van hom wat glo en hom wat hom laat doop, teenoor die ou kindjie en die ou babatjie of wat ook al, wat hulle na die kind na die Here toe bring, en sê, Here, U lê hande op en die Here hulle geseën. En hy sê, en verhinder dit nie. So daar's 'n duidelike verskil. So, maar hoe belangrik is dit? Hoor nou, hy wat glo en laat doop, sal gered word. Maar hy wat nie sal veroordeel word. Wat gebeur nou hier? Hier is 'n klem gesê, so die onus is op jou. Hy wat glo en op die doop sal gered word. Nou hoor nou mooi. So baie belangrik, as ons vanmôre kyk, my broer en suster, kyk net wat sê Matteus 28, en daarmee sluit ek af. Luister net mooi. En hier is my so kosbaar, wat ons vanmôre kan sê, en hoor nou mooi. Die bekeer, ek het hier geskryf, maak disippels, bekeer en dan doop. Handelinge 2 vers 37 en 8. Gaan dan heen, maak disippels van alle nasies en doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees en leer om alles te onthou wat ek julle beveel het. So hoe belangrik? So my ander maak disippels, vertel hulle, so my ander woorde, ek het vir Marie gevra, weet sy waaroor dit gaan? Sy sê ja, sy het haar hart en lewe vir die Here gegee. Is dit nie mooi nie? So sy het 'n besluit geneem, luister, ek het omgedraai, ek het 'n besluit geneem, ek volg die Here nou deur die doopwater soos die Here dit op my hart lê. Ek wil die Here volg, soos wat die Here vir my dit gee, en hy sê, bekeer jou, so my ander gee my hart en lewe weer, en daarom wil ek sê, Marie, kan jy vanmôre voor al hierdie
getuie sê, dat niemand het jou oorreed, of niemand het jou, ek sal nie sê, want dit gebeur baie keer dat iemand jou oorreed oor die woord van die Here, en vir jou sê, maar luister, die Bybel sê, dan sien jy die woord van die Here in, maar niemand het jou gedwing om jou te dwing nie. Niemand het jou gedwing nie. Sê weer vir hulle dat hulle doen. Uit my eie wil. Uit haar eie wil. Prys die Here, amen. Ja, wonderlik. So met ander woorde, luister nou mooi. En daarmee sluit ek, Handelinge 2 vers 7. Toe hulle dit hoor, is hulle diep in die hart getref, en vir Petrus en ander apostels gesê, wat moet ons doen, broeders? En Petrus sê vir hulle, bekeer julle, en laat elkeen van julle gedoop word in die naam van Jesus Christus tot vergifnis van sondes, en julle sal die gawe van die Heilige Gees ontvang. Met ander woorde, hierdie belofte kom jou toe, het my suster Marlee besluit, sy het haar hart vir die Here gegee, sê Here, ek wil U volg, en daarom wil ek afsluit om te sê, 'n bekering is so belangrik, 'n omdraai is so belangrik, iewers in jou, in my lewe, moet jy 'n besluit neem, jy moet besluit, luister, iemand sê, pastoor, maar ek is gedoop, ek sê, wanneer? Hy sê, toe ek 'n babatjie was, ek sê, kan jy het onthou? Nou die doop, wat beteken doop? Doop beteken in die verklaarde boeke, doop beteken 'n plegtige naamgewing. Plegtig. Weet jy daarvan? Ek wil sê, 'n plegtige naamgewing, ek is 'n wedergebore kind van God. Nuwe naam. There's a new name written down in glory and it's mine. Dis 'n plegtige naam. Vanmôre wil ek sê, my broer en suster, belangrik vanmôre is hierdie kosbaar wat sê, bekeer. Vanmôre wil ek sê, baie male sê mense vir jou, ja, maar is dit nodig? Ek is gedoop. Vanmôre wil ek mooi, ieder vanmôre die verskil gesien. Vanmôre wil ek sê, dit hoor nou mooi, en daarmee sluit ek. Jy moet 'n besluit neem, ek draai om en ek gee my hart en lewe vir die Here. Nie deur dat mense sê ek moet gedoop word nie, maar aan die woord van die Here, van die woord van die Here. Daar agter kan Susan vir u agter blaadjies gee, as jy nie 'n blaadjie nie, wat jy al die skriffies nie van bekering, doop ensovoorts en alles is gratis daar agter kan jy 'n blaadjie kry. Kyk al die skriffies, gaan dit na en dan kyk jy self wat sê die Bybel, wat moet gebeur. Vanmôre was hier, maar nie, mag die Here jou baie ryklik seën, mag hy jou voorsien. Kom ons bid vir haar, steek jy hande uit na haar. Hemelse Vader, wat 'n voorreg om vir Marlie vanmôre te kan intree by die troon van genade. Here, baie dankie vir 'n besluit wat sy kon neem, 'n besluit, 'n geleentheid wat sy gehad het. Ek sê, Here, die Here en ek gaan die beste van die res van my lewe maak. Here, ek wil bid dat hierdie plegtige, wonderlike geleentheid vanmôre van uiterste kosbaarste, lieflikste waarde sal hou, en sy kan uitroep, Here, hierdie dag het ek 'n besluit geneem, hierdie dag het ek 'n toewyding gemaak, hierdie dag het ek 'n keuse gemaak, en die keuse is, Jesus en ek gaan op hierdie weg bly. Bid, Here, dat U vir haar sal voorsien, vir haar sal onderneem, en Here, hierdie kosbare geleentheid, dat dit 'n seën vir haar sal wees, en vir haar familie, en dat sy 'n voorbeeld vir ons is. Vader, ons vra dit in Jesus naam. Amen. Prys die Here. Die musiek speel vir ons, terwyl ek 'n paar net agter toe gaan, ek gaan aan tas kyk. Daar sê ons gaan in die water, koue water terugseë.
kosbare voorreg. Wat 'n voorreg, kan net ons hier lig aan sit, so trek na jou. Baie dankie. Weet jy wat 'n voorreg vir 'n kind van God. Wat 'n voorreg, en jy weet, vanmôre wat Christus, ek het as blydskap in die hemel, oor een sondaar wat bekeer. Oor een besluit wat geneem word. En ek wil vanmôre vir u sê, 'n besluit word geneem vir Jesus. En mag die Here mag die seën beskerm bewaar. Mag die Here wat voorsien. Mag die Here aandra dat sy hierdie môre sal onthou as van hierdie dag af net Jesus en ek gaan die beste van die res van my lewe maak. Prys sy kosbare naam. Kom ons bid net saam, u bly net soos ek Hemelse Vader. Wat 'n voorreg. Wat 'n kosbare voorreg vir môre te kan sê. Tot hiertoe het die Here gehelp. Tot hiertoe het die Here voorsien. Tot hiertoe die Here geonderneem. Ek wil bid, Here, dat hierdie dag bewaar nie sal seën, as ons vashou onder die kosbare seën en beskerming. Dat die liefde van die Here oor ons uitgestrek is. Here, aan vashou die sterk aan, as ek nou uitroep, die Here en ek gaan die beste van die res van my lewe maak. Amen. Prys die Here. Marlie, op grond van God se ewig onfeilbare woord en op grond van jou geloof in Christus Jesus ons Here, doop ek jou vanmôre in die naam van die Vader en van die Seun en van die Heilige Gees. Amen. Prys die Here, kos weer. Halleluja. There's a new name written down in glory, and it's mine, oh yes it's mine. I'm the one from angels tell the story, the sinner has come home. There's a new name written down in glory, and it's mine, oh yes it's mine. Asseblief, ek vra baie mooi, gee ons net 'n kans om uit te kom, asseblief. Moenie nie huis toe gaan en opstaan uitstap, gee ons 'n kans, as ons gaan verkeer, kom ons weer terug, asseblief, gee ons 'n kans, ons wil graag saam met u afsluit, hierdie laaste Sondag van hierdie jaar, ek vra baie mooi, gee ons so 'n paar minuutjies, dan kom ons saam uit, en dan gaan ons afsluit, baie dankie. It's a new name written down in glory, and it's mine, oh yes it's mine. I'm the one who tells the story, the sinner has come. It's a new name written down in glory, and it's mine, oh yes it's mine.
ek wil u net voorstel aan 'n nuwe wedergebore Marlie van Rensburg. Sê gou vir die mense. Aangename kennis. Toos gee die Here lof op wat. Prys die Here op jou naam. Prys die Marlie, mag die Here jou seën, beskerm, goeie mag die seën van die Here op jou en jou familie rus. Prys sy die naam. Daar sê, kom ons gaan die laaste koortjies en dankie Marlie. Julle offerande opgeneem? Nog nie. Daar sê, baie dankie broer Jan en ouers. Baie dankie neer vir ons die sakkies. Daar sê, uit ons harte, ons sê baie dankie. My broers en susters vir die tiendes en die offergaves. Ek wil vanmôre, net voor julle begin broer Jan, ek wil vanmôre spesiale seën oor ons mense se finansies afbid. Wil die Here vertrou vir jou finansies, vir die kerk se finansies, vir die gemeentes, maar ook vir jou huisgesin en vir jou familie. Ek wil vanmôre vir jou sê, weet jy wat? Ek moet daar wil vir julle sê, julle is kosbaar vir die Here. Weet jy wat? Jy is baie spesiaal. Kom gee my net 'n drukkie, kom hierso. Ek wil vanmôre vir jou sê, weet jy wat? Ek het die jaar uit 'n moeilike jaar gehad, sy vroukie verloor in die jaar. Ek wil vanmôre sê, Here, jou moet is baie spesiaal. Soos jy ook vir staan saam met my. Kom staan saam met my, bid ons die seën van die Here oor jou familie, jou gesin en ook oor jou finansies af. Here, terwyl ek my arm om hierdie ou Boeta slaan, wil ek bid Here dat u arm so oor elke huis en elke familie sal plaas. Here, wil bid dat u hierdie laaste sonde van hierdie jaar vir elke huis en vir elke familie 'n kosbare seën sal wees, vir hulle sal voorsien, Here, wanneer ons oorgaan na die nuwe jaar toe, sal kan sê hierdie laaste Sondag, was ons in die huis van die Here, ons het afgesluit 'n jaar se Sondag in die huis van die Here, met die Here ook vir die Here, en ons sê vir u so baie dankie, Here, bid vir elke huis se finansies, vir elke familie se finansies, Here, dat hulle vandag en in hierdie tyd wat voorlê, in hierdie ekonomiese tyd sal kan sê, die Here is ons bron, die Here is ons krag en ons besalm, en ons eer en prys daarvoor, en ek wil die seën van die Here oor my broers en susters afkom in Jesus wil. Amen. Baie dankie, prys Heer. Ons neem die offerande, baie dankie my Boeta, neem die offerande en daarna gaan ek net vir die afkondig, is baie belangrik afkondig. Baie, kom ons sing saam. Dankie die Jan julle. Daar sê, kom ons sing eerlik saam. Daar sê, ons gaan juig dan in die hemel, ons gaan kroon die lam geswaar, sal dit daar nie heerlik wees nie, want die lam is altyd daar. Kom ons sing dit heerlik saam, tot eer van sy naam. Ons verkroon die hemel, ons verkroon die lam geswaar, sal dit daar nie heerlik wees nie, want die lam daarna gaan ons bid. Ek wil vanmôre sê, Johnny, jy daar in Nieu-Seeland, as jy wat hierdie ding hier ingebring het, ingevoer het, dis baie harde werk om hierdie ding te speel hoor. Dis harde werk is om te preek. Ja, Johnny daar in Nieu-Seeland, Johnny Bench, jy het die ding ingevoer, en dan sê ek, nou speel, dit is nie iemand, daar nog sit op die skerm, ek kom goed reg met die ding. Ek het gedink, hulle gesê, gee om vir iemand anders. So as iemand anders verlossing nodig, my wil verlos,
help my, dis vrede harde werk, is harder as om te preek, hoor. Fransjo, jy daar in Pretoria, nog sport nie, is harde werk. Maar weet jy wat ons doen, het alles vir die Here, mag die Here u baie ryklik sê. Dankie daar sê. Ons het nie vanaand diens nie, ons diens vanaand is nog die kansie om af te wees vir die aand, so die geniete van volgende Sondag af, ons weer terug na normaal. Dankie Johnny, baie dankie my broer en suster, ons waardeer u uit ons harte uit, daar sê ons kyk na die volgende afkondigings. Ek wil net weer vir u noem, luister baie mooi, ons oujaarsdag aand diens, dis dinsdag aand se regkante, die 31ste is dinsdag, is om 11 uur. Ons oujaarsdag aand is om 11 uur, so ons vra baie mooi, as jy die oujaar saam met ons wil uitgaan, die nuwejaar saam met ons wil ingaan in die Here, wat ek vra vanmôre, baie mooi, as dit moontlik is, kom so 10:30, ons sal lekker sing, en dan gaan ons die diens 11 uur begin, en dan gaan ons die oujaar hier uit, en die nuwe jaar met die Here. Baie dankie Johnny. Ja, ons 3 mense wat vandag vir jou, nie op die skerm is gepost. Ja, dis waar, ja. Dan was mense, was dit dankie broer Johnny. Daar sê, wie verjaar vandag daar so? Willie Cohen? Ja. Voete Fouché? Voete ook? Ja. Is voete een jaar ouder? Ja, is 21. Is een jaar ouder as laas jaar? O, sy sê, is een jaar ouder as laas jaar, ja. En Stoffeling Sandy McDonald. Ja, McDonald, Stoffeling. Mag die Here hulle baie ryklik seën, en dan oupa se kleinkind verjaar Dinsdag. Môre. Jy sal nie glo nie, kom staan gou by oupa, kom oupa. Môre is sy sweet 16, en toe wou ek eers sê, I never been kissed. Toe sê hulle, ek mag nie lieg nie. So, Never missed a kiss. Never missed a kiss. Okay. So môre is oupa se kind net mooi 16 jaar oud. Ja. Oupa se kind was jy mooi op, mag die Here jou seën, en ons kom ons bid vir hulle wat verjaar, en ook die naam wat genoem is, Hemelse Vader. Uit ons harte wil ons vir hulle bid. Nog 'n jaar het Here gespaar, nog 'n jaar het Here deurgedra. Ons bid Here dat die seën van die Here oral sal wees. Here, ek ook bid vir die net Here. Baie dankie Here Jesus. Ons weet Here, almal kyk uit om eendag 16 te word. En Here, wil bid dat die seën van die Here oral sal wees. Beskerm dan die Here wat hierdie jaar van voor lê. 'n mooi jaar vir haar ook sal wees. Ons vra dit in Jesus naam. Amen. Baie dankie Johnny, baie dankie, die 16de was wel met Jackie sê. Naas verjaar donderdag. Ekskuus, naas verjaar donderdag, hoe oud is naas dan weer? 85. 58. Draai hem om. Jou baard verklaar ander ding, hoor. Daar sê naas ook baie geluk met jou 58ste verjaardag dan. Donderdag mag die Here jou dan bewys. Wie verjaar nog wat ek dalk miskien oorgeslaan het. Maar nou nie staan wees, steek jou hand op sê, of jy sê, baie geluk, die Here seën u baie. Ek inkom hier so, Joyce Love verjaar die eerste, naas die tweede, die ander ouens is van die gemeente, nee. Eerste Joyce Love, tweede naas. Dan sê so ons Klein Karabo verjaar, die 31ste. Ek dink ons sal die oujaarsdag aand sal geluk wees. Goed, daar sê ons huwelikse herdenkings daar so, die 16 Desember was, hulle is al lankal verby. Hulle net Jackie, jy het al vergeet, nee. Okay, het ek iets gekoop? Hy weet dat, okay. Daar so sonderskoos nog gesluit, tot met die Keterseben, daar so ons sisters bidure is gesluit. Baie dankie Johnny, gaan ons aan. Ons begin weer die 7de met ons gemeente bidure. Baie dankie Johnny, gaan ons aan daar so, dan ons orkesoefeninge. Daar sê, as het donderdag aan begin, as jy terug met orkesoefening. Nee, of gaan ons nog gesluit. Okay, nog gesluit weer is ook nie dan.
En dan daar's nog van daai groot Bybels wat ons het. Soos jy van daai Bybels kan jy ons maar net kontak daar. Baie dankie. Daar is sy baie dankie. Daar is vir behoeftige mense ietsie wil bring. Dis hier welkom om te kan bring. Baie dankie Johnny. En dan wil ek net nog oor daar's ons kerk se bankbesonderhede. Baie dankie as die Here weer agter by my suster Susan kan jy 'n kaartjie kry by die bank se besonderhede. As u wil by internet betaal, is u baie welkom om net 'n kaartjie te kry en dan sommer direk vir die kerk betaal. Mag die Here u baie ryklik sê. Dankie Johnny. My broer en suster, dan wil ek net vir jou onthou ons begin die 7de. Ek dink dis volgende maandag, nee maand. Ek kan hier agter kyk op die lys. Begin ons met 'n vas en gebid 21 dae. Ek vra baie mooi, ek vas gewoonlik die hele tyd. So as my liggaam dit toelaat, ek sê altyd so wat u nie sê as my liggaam dit nie toelaat, luister na jou liggaam. As jy nie gesond is nie en nie reg is nie, moet nou nie gaan staan en jouself in die hospitaal beland nie. So maar ek gewoonlik vir al die jare, baie jare al, vas en bid ek elke jaar vir 21 dae. Is nie altyd baie maklik nie, by die 21ste dag, dan sien jy alles wat lekker is. So is nie maklik nie, maar ons bid saam as ons vas en bid hierdie jaar, dat die Here ons jong mense sal opbel, ons jong mense sal bewaar. Baie dankie die Here, seën u baie ryklik. Kom ons staan op dan gaan ons, ek van ons ook oorkeer, ons sê net dankie vir die Here, dan sluit ons af. Kom ons staan en sê ons dankie Johnny, baie maklike ook oorkeer. Uit ons harte sê ons dankie vir die Here vir 'n jaar, wat die Here ons gespaar het, bewaar het, geseën het, voorsien het, geonderneem het, al die lof en dank aan die Here. En ek wil vanmôre vir die Here sê, baie dankie vir die daarna gaan ons bid, en ook vir die Here vir aan te seën. Kom ons sê dit saam. Dankie Here vir nog 'n dag, nog 'n geleentheid, nog 'n voorreg en nog 'n laaste Sondag van die jaar, Here, wat ons kan uitroep en sê tot hier toe het die Here ons gedra, bewaar, geseën, voorsien en geonderneem. Here, ek wil bid vir elke luisteraar nou. Here, elkeen wat hier is môre, elke inluisteraar, wil ek vanmôre die mooiste, die rykste, die lieflikste, die goddelikste seën oor hulle gesinne, hulle families en hulle finansies afbid. Here, ek wil bid 'n spesiale finansiële seën oor elke huisgesin, want die seën van die Here maak ryk. Ek bid seën, voorsien, onderneem u vir hulle na die rykdom van u genade en na die liefde van die Here en na die vrede van die Here en na die seën van die Here oor elke huis en elke familie sal wees. En sy bly totdat Jesus kom. Amen. Die Here seën u baie ryklik. Amen.